Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan vanmôre met jou goed. Spreuke 10:22 sê: Die seën van die Here, dit maak ryk en moeitevolle arbeid voeg niks daarby toe nie. Hoor mooi. Hierdie vers beteken nie dat ek en jy nie moet werk nie. Die Bybel leer ons tog om getrou en ywerig te wees. Maar dit wys vir ons dat ware voorspoed, ware vrede en vervulling uiteindelik net van God afkom. Mense kan hard werk, planne maak en hulself uitput, maar sonder die Here se seën bly daar dikwels leegheid, bekommernis en onrus in ons lewe. Daarom wil ek vanmôre met jou praat oor dis die seën van die Here wat ons ryk maak. Want wanneer God se hand op 'n mens se lewe rus, bring hy nie net materiële voorsiening nie. Hy maak ook vrede en vreugde, tevredenheid los in ons lewens. God se seën breek swaar laste af en hoor mooi, hy gee rus vir ons siel. Hoor gou wat sê Deuteronomium 8 vers 18. Hy sê: "Maar dink aan die Here jou God, dat dit hy is wat jou krag gee om rykdom te verwerk." Ons vertroue moenie net in ons eie vermoë wees nie, maar in God. Alles wat ons het, ons gesondheid, ons werk, ons geleenthede, talente, alles wat ons het, kom van God af. En daarom moet ons nederig bly en hom eer vir elke seën wat van hom afkom. Hoor gou mooi wat sê Psalm 127 vers 2. Hy sê: "Te vergeefs dat julle vroeg opstaan, laat opbly, brood van smarte eet. Net so gee hy dit aan die bemindes in hulle slaap." Dit beteken dat baie mense jaag vandag om meer te kry, maar vind nooit rus nie. Sonder God se teenwoordigheid kan harde werk jou uitput, maar wanneer God seën, gee ook vrede te midde van jou arbeid. Moeite alleen bring nie ware vervulling nie. Matteus 6:33 sê ook: "Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie ander dinge sal vir julle bygevoeg word." Dit beteken dat God sorg vir sy kinders. Die Here weet wat ons nodig het nog voordat ons vra. Wanneer ons God eerste stel, sorg hy vir die res. Hy seën ons. Sy seën raak nie net ons finansies nie, maar ook ons huis, ons gesinne, ons gesondheid en ook ons geestelike lewe. Ek sluit af. Die seën van God bring meer as geld of besittings. Dit bring vrede, hoop, krag, dit gee ook lewe. Ons hoef nie angstig te leef of alles in ons eie krag te probeer doen nie. Werk getrou, maar vertrou op die Here se hand en hy sal sorg. Here, vanmôre wil ons bid vir die ware seën van die Here op ons lewens. Here, ons kort dit. Ons het 'n behoefte daarna. En ek bid, Here, dat U elke toehoorder vanmôre sal seën met elke goeie seëning uit die skatkamer van die troon. Amen.